Iemand het onlangs van my gevra, wat is jou gunsteling gereg? Waarop ek moes antwoord dat ek nie een het nie. Daar is natuurlik sekere disse en vleissnitte wat ek bo ander verkies, maar nie een spesifieke gereg wat ek sou kon sê, die sou my laaste maaltyd wees nie. Die magic van kos en kosmaak is in my mense. Die saamwees tyd, spyskaart beplan en skep van lekker lag onthou oomblikke wat saamgemaak word. Maar goed, al loop ons harte oor, kan ons nie net van liefde en koue water lewe nie. Vandag kuier ons in die Boland, in die Voorpaardebergvallei, 'n area bekend vir sy skoonheid, goeie wyn en olywe. Kom kuier saam.